op die vorige episode van Die Lager. Ons is terug. Hey, ja, ja. Zo flink. Kijk, ook klaar daarvan. Acht deelnemers. 4 osse waans. 7 sakke sout. Welkom bij die tweede reeks van Die Lager. Morgen, wat sê die klonkie? Ja, jy het stemme gisteraand gehoor. Damn, Sam. So wat gebeur as jy te veel spices weet? Karin is net nog besig om reg te maak. Seker maar vroue goed of nie. Karin, die kamera mense. Is reg vir ons. Ek amper klaar. Kyk, ek het al in my laatste Maltese opgestop, maar so iets het ek nog nie gesien nie. Iemand te baard. Ag, is niks. Ja. Vanaand sal ek 'n bietjie roompies smeer en môre, môre sal alles weg wees. Oh, wat is asynsuur, man? Dit is Karin se roompie wat sy aansmeer in die oggende vir haar gesig. As jy moet weet, dit laat ons hele osse wa nie lekker ruik nie. Gepraat van Karin. As jy wonder sy kry soos fucking swaar. Sy lê 'n bietjie perd het daar geskop. Ek hou van nie buite sit en net soos verf al die donker gedagtes uit my kop uit te kry. Hoor jy so? As jy klaar is met hierdie donkie, ja. Roep my net. Wat die fuck doen jy? Daar's 'n plek om te gaan pee so. Pompos. Jeez. Pompos. Maar wat de... Wat de... Die natuur is jou vriend, soms onverdiend. Polish die volle bord en jy sal beloon word. Jelle! Ons is pompos! Kom aan, jelle! Jelle kan seker raai wat nou gaan gebeur. Ons het hier die hele klomp kolosjes gesit met goed onderaan wat ek as ek 'n uil was sou ek vir julle gevra het hoe honger is jy? 'n Dier se binnegoed, dit walg my glad nie. Soms is dit vir my 'n aangename verrassing by die werk as ek besef ek het nie 'n broodjie ingepak nie. Natuurlik het Anna Marie die waar die vinnigste geklim. So sy is die eerste een wat hier by my gaan kom staan en daarna sal jy sê wie gaan na jou eet. Right. Goed. I'm feeling lucky number 4. You have... Yeah. Meerkat harte. Go for it. You think when you have a lot of options in front of you that you can pick the nicest one? I was not right at all. Nou kies jy wie's volgende. Brummer, kom. Okay, Brummer, kom. Nummer 3, asseblief, Jeffy. Met de oor. Oh. Dit is oor. Oor, nee. Yeah. Oh, dit is die slegste ding wat ek al in my mond gehad het. Ek was op universiteit vir ruk. Ek het al snaakse goed in my mond gehad, laat ek vir jou hulle vertel. Tarantal walkie-talkies. Siebert, kom in. Siebert, kom in. Ja, ek kan nie rarig onthou wat ek geëet het nie, maar ek dink ek het dit opgeëet. Oh. Oh. Bibberende galblaas. Kyk, as jy 'n bietjie swaar groot raak en jy eet maar 'n paar goed, dit is 'n voetjie hierso en 'n dermpie, ja, maak nie 'n groot verskil nie. Jy moet hom net gooi met 'n chicken spice. Vleis is vleis. Ah!
gross, ja. Bitch. Wel, toe, chappie, die kalosch lig. Toe weet ik, ik ga wen. Oh. She must have stopped on end. I can't wash it. She definitely doesn't have gag reflexes. Kijk voor Brummer. Happy days. Happy days. Kijk ik al mijn uit af. Hij was een goed gestopte woord. Ik kies nummer 2. Pada! Appendixen met worms. Hulle eet hem zo, daar in die Amazone. Maak toe jou oog. Maak toe jou een oog. Kom. Ik wil wen, maar sorry, Reins. Jij is niet sorry, nie. Ek raak nou so'n bietjie gatvol vir een oog pizza gesig. Ek kon het ongelukkig toe nou nie doen nie. Dit gaan hy. Hey. Go right. Oh. Hoe proei? Ek dink dit is 'n mos van 'n goeie kriek. Ja, maar daar is kulture wat hierdie goed eet. Wow. Dis hoe jy dit doen. Dis hoe jy dit doen. Ja, dit maak my bang. Sorry. Jy's 'n fucking loser. Staan nie soos 'n seerover met akne, so asof jy nog nooit 'n para-appendix geëet het nie. Skiete. Ek het bietjie my meer verloor. Ek sal beter. Asseblief. Geel span bo. Nee. Hy's 'n great span, maar hy's so ondersteunend. Hy wil net hê ek moet wen. Ja. Go Sam. Hier is Vertarental. Vertarental. Ag, dis niks nie. Dis so enigiemand. Doen het, Sam. Doen het, Sam. Jy kan het doen. Doen het, Sam. Hulle beweeg nog een bykie. Toe borrel hy kot sommer net hierboe. Hierboe. Hier so by die klein tongiekie. Hulle nooit gesluk nie. Gesluk nie. Hulle sacht en weet, hè. Nee, sy kan het nie doen. Nee, sy het rechtig nie so braaf. Okay. So ek dink ons eindig die competitie net hier. Die wenner van die ete is Bitch, die toei. Natuurlijk is dit. Kom staan nie by my. Mooi, Karin. En dan mag jy 2 extra mense saam met jou vat. Julle wen 'n hele kartondoos vol cockpit bier. So, wie wil jy saam met jou vat? Ek het nou wel nie die challenge gewen nie, maar ja, ek het 'n ander prys gekry, so ek is gelukkig, jy weet. En dan nog een. Moeder. Ai. Siebert, kom maar. Kom. Baie geluk. Dankie, Siebert. Kom toch net, jy drink nie. Praat net een bietjie dat ek hoor. Ja, nee, dankie. O, oké. Die verloorders sal sit en kyk hoe hulle dronk word. Sien jy nou? Op 'n fucking loser wees. Dink ek Brummer is 'n boelie. Is mooi mense nie, maar altyd nie. Ek wil hom in die gesig slaan. Ek wil hom uitpunch. Ek wil sy neus inslaan dat dit sy brein peers en dan laat hy net gaan slaap. Die lang slaap. Ek het magies oor grom vandag. Toe is dit nou die eet uitdaging wat nou nie te lekker was. Ek ken nie vir julle nie. Ek dink die gelukkige Bitch was Bitch met die woord. Wie het vanavond sy pap gemaak? Ek het hom aan mekaar gemaak, maar ek kon nie water kry nie. Toe vat ek my van hy waar ons was, julle moet nie pis in hy water hê. Jy het geëet, Karin, my skat. Nee, Chappie, sy kon nie. Ryds, ek kan myself brood. Loser. Ryds, Brummer, noem maar loser, wat sê jy? Ja, alhoewel ek en Brummer nie altyd oog tot oog sien nie, Chappie, sal ek met hom moet saamstem. Oh, nou. Goed, ek gaan in hotel toe. Lekker slaap. Hierdie gedig se naam is Snowy. Hy is klaar so versteurd. Jy kan nie nog aan hierdie kak luister nie. 'n Slinkse troetelkat. Opgestop, stokstyf. Vir familie en vriende. Doen ek dit vir 1555. Gaan eet met my. Vir my wal. Fok.